2 Kronieke Hoofstuk 15. Toe het die gees van God op Asarja, die seun van Oded, gekom en hy het uitgegaan om Asa te ontmoet en vir hom gesê: Luister na my, Asa, en die hele Juda en Benjamin. Die Here is met julle as julle met hom is, en as julle hom soek, sal hy hom deur julle laat vind. Maar as julle hom verlaat, sal hy julle verlaat. En daar was baie dae dat Israel sonder die ware God was, en sonder 'n leerende priester, en sonder wet. Maar as hulle in die nood wil tot die Here, die God van Israel, bekeer het en hom gesoek het, het hy hom deur hulle laat vind. En in die tye was daar geen vrede vir wie uit of ingegaan het nie, maar groot beroering oor al die inwoners van die lande. En nasie het teen nasie, en stad teen stad gebots, omdat God hulle deur allerhande nood in verwarring gebring het. Wees julle dan sterk, en laat julle hande nie slap hang nie, want daar is loon volgens julle werk. En toe Asa hierdie woorde en die profesie hoor wat Asarja, die seun van Oded, gespreek het, het hy moed geskep en die verfoeisels verwyder uit die hele land Juda en Benjamin en uit die stede wat hy op die gebergte van Efraim ingeneem het. En die altaar van die Here wat voor die voorportaal van die Here was, het hy herstel. Daarop vergader hy die hele Juda en Benjamin, ook die vreemdelinge wat uit Efraim en Manasse en uit Simeon by hulle was. Want uit Israel het hulle in menigte na hom oorgeloop, toe hulle sien dat die Here sy God met hom was. En hulle het in Jerusalem bijeengekom in die derde maand van die 15de jaar van die regering van Asa. En dieselfde dag aan die Here geoffer van die buit wat hulle ingebring het: 700 beeste en 7000 stuks klein vee. En hulle het die verbond aangegaan om die Here, die God van hulle vaders, met hulle hele hart en met hulle hele siel te soek. En elkeen wat die Here, die God van Israel, nie soek nie, sou gedood word, klein en groot, manne sowel as vroue. En hulle het vir die Here gesweer met 'n groot stem, en met gejuig en met trompette en basuine. En die hele Juda was verjuig oor die eed, want hulle het met hul hele hart gesweer en met hul hele wil hom gesoek. En hy het hom deur hulle laat vind. En die Here het hulle rus verskaf rondom. Ja, selfs het hy Maaga, die moeder van koning Asa, afgesit as gebiedster, omdat sy 'n afgryslike voorwerp vir Asjera gemaak het. En Asa het die afgryslike voorwerp omgekap en stukkend gestamp en in die dal Kidron verbrand. Die hoogtes is wel nie uit Israel verwyder nie, maar Asa se hart was volkome al sy dae. En hy het die heilige gawes van sy vader en sy eie heilige gawes in die huis van God ingebring: silwer en goud en allerhande voorwerpe. En daar was geen oorlog tot in die 35ste jaar van die regering van Asa nie.